Goeiedag, Beacon familie, vriende en ook vriende van ver af wat inkyk in vanoggend. Ek is regtig in die week net herinner aan laasweek en die week waar ons nou mee besig is en so bemoedig gewees. Ek het die voorreg gehad om bietjie van die vroue se video's te kyk saam met my vrou. En ek, ja, die skrifte wat gebruik was en wat gesê was en wat gedeel was en die bemoedigings wat die vrouens vir ander vrouens mee gedeel het, het my net so bemoedig. En dit herinner my aan hierdie vers in Filippense. En soos die mense wat my ken en wat naby my is, weet ek is al geruime tyd besig in Filippense. En Filippense 1:27 sê, hoofsaaklik is dit dat julle lewenswandel in ooreenstemming met die evangelie van Christus moet wees. Die Engels vertaling sê dit ook mooi en hy sê dat ons sal lewe in 'n manier dat ons burgers van die hemel sal wys. Dat ons hierdie manier sal wys ons is ambassadeurs en ons is burgers van die hemel. Ons lewe dit dat ons kan wys ons is burgers van die hemel. Dat ons lewenswandel ooreenstemming is met die evangelie van Christus. Dat wat die evangelie van Christus ons nadruk, dat ons lewenswandel in ooreenstemming met dit is. En mag ek julle bemoedig vanoggend met dit en sê, kom ons hou aan lewe en met ons oë op Christus, met ons harte oop vir die Heilige Gees om in ons te werk en deur ons te werk, dat ons op 'n manier lewe en ons lewenswandel sal getuig en ooreenstemming sal wees met die evangelie, met die gospel, met die oog om vir God glorie te gee. En kom ek vra dat julle staan saam, kom ons sing en ons saam loof die Here vanoggend. Vader, vanoggend wil ons net kom en ons wil net U naam groot maak en U loof en U prys, want U is so awesome God. U is die koning bo al die konings en Vader, ons wil U net prys U naam, want U is so groot. Ons vra dit en ons bid dit nou in U naam ons ontwil. Amen en amen. Die Here is my vesting. Die Here is my krag, Hy is my bron en Hy is my redding, die een op wie ek wag. Die Here is my vesting, die Here is my krag, Hy is my bron en Hy is my redding, die een op wie ek wag. Die Here is my voorspoed, Hy sal vir my voorsien, soos 'n pastoor vir sy kinders, gee Hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. Prys die Here, hoor my sing. Prys die Here, want Hy is goed. Prys die Here, alles wat lewe. Prys die Here. Prys die Here. Prys die Here, hoor my sing. Prys die Here, want Hy is goed. Prys die Here, alles wat lewe. Prys die Here, want Hy is goed. Prys die Here,
als wat lewe, prys die Here. Prys die Here, hoe my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, als wat lewe, prys die Here. Goeiemôre Beacon familie en baie welkom hier by ons online diens vandag. Ons het verlede week 'n kort breek gevat van ons preekreeks, maar ons is vandag weer terug by ons preekreeks Die Ewigheid Verander Alles. En in hierdie week praat ek met 'n jong man wat deel is van ons plaaslike kerk wat ek vir 'n tyd lank ken. En hy sê in sy gesprek met baie mense en sy ervaring, soos wat hy rond beweeg waar hy bly, blyk dit vir hom dat daar mense is, en veral onder jong mense, mense gee nie regtig waarom oor die hemel of oor die hel nie. Hulle sê dit maak nie regtig waar saak vir hulle nie. Hulle is kind of ignorant oor hierdie hele ding. En dit blyk ook of selfs onder Christene, dat daar nie regtig waar 'n honger en 'n dors is om dit reg te verstaan nie. Ja, dit blyk asof reg oor die wêreld meeste Christene sou sê, ja, ons glo dat die hemel en die hel 'n fisiese plek is. Maar dit beïnvloed nie werklik waar my lewe nie. Dit beïnvloed nie werklik waar hoe ek God se woord bestudeer nie. Ja, en dan selfs nog hoe ons groot geraak het. Dalk het jy groot geraak met 'n sekere begrip en 'n verstaan, selfs onbybelse begrip en verstaan van die hemel. OK, reg? Nou Tio, hoe gaan die hemel lyk? Waaroor gaan die hemel? Hoe gaan dit lyk? Wel, dis 'n baie goeie vraag en ek is baie bly jy daai vraag gevra. So ek wil graag begin om hierdie vraag te beantwoord oor die volgende tydperk en die volgende paar weke wat voorlê, want ons kan nie alles vandag doen nie, maar ek wil graag net een of twee belangrike goed by jou vandag lê. En as jy dit net kan huis toe vat, is dit baie goed. So, hoe gaan die hemel lyk? Eerste wil ek vra dat ons sal bid en God vra dat hy enige vooropgestelde idees sal wegneem. Enige onbybelse idees wat ons nie regtig waar baie help nie. Dinge wat deur die jare miskien ingesypel het. Selfs al is dit binnekant in die kerk, want ek en jy moet kom na die enigste ware betroubare autoriteit oor die onderwerp van die hemel, en dit is God se woord. Kom ons hoor wat God se woord vir ons daaroor sê in die weke wat voorlê. So ek wil graag vir ons lees uit Openbaring 21 die eerste 5 verse, en ek lees vanuit die Nuwe Lewende Vertaling, Openbaring 21 vers 1 tot 5. Toe het ek 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien, want die eerste hemel en die eerste aarde het verbygegaan en die see het nie meer bestaan nie. Ek het ook die heilige stad, die nuwe Jerusalem, van God af uit die hemel sien neerkom. Die nuwe Jerusalem was soos 'n bruid wat vir haar eggenoot mooi gemaak is. Ek het toe 'n kragtige stem van die troon af hoor sê, "Kyk, die tentwoning van God is nou onder die mense opgeslaan. Hy sal by hulle bly en hulle sal sy volke wees en God sal self by hulle wees as hulle God. Hy sal elke traan van hulle oë afvee en die dood sal glad nie meer bestaan nie. Ook hartseer of smartkrete of pyn sal glad nie meer bestaan nie. Die ou dinge het verbygegaan." Hy wat op die troon sit, het toe gesê, "Kyk, ek maak alle dinge nuut." En hy sê verder, "Teken dit aan, want hierdie woorde is geloofwaardig en betroubaar." Hoe gaan die hemel lyk? Wel, ons kan hierdie antwoord of hierdie vraag antwoord op twee maniere, want dit hang af wat jy bedoel met die woord hemel. En ons het nodig om 'n onderskeid te maak onder die huidige hemel en die toekomstige hemel waarvan ons gelees het ook hier in Openbaring 21. En gewoonlik wanneer mense die term hemel gebruik, dan bedoel hulle daardie plek
waarheen Christus navolgers gaan wanneer hulle sterf. En daardie plek is baie beter as hier op aarde. Dit is 'n baie beter plek as om hier op aarde onder die vloek van sonde te lewe op hierdie aarde. En Paulus sê dieselfde ding. Hy sê in Filippense 1, hy sê om te lewe is Christus, om te sterf is 'n wins. En hy sê ek verlang daarna om by Christus te wees wat veel beter gaan wees. En hy bedoel na die huidige teenwoordige tydelike hemel waarvan ons almal praat wanneer ons nou die woord hemel gebruik. Hy sê ek wil veel eerder by Christus wees want dit is veel beter. Hy sê maar ek is in twee geskeur. Ek wil by Christus wees wat beter is as om op hierdie aarde te lewe, hierdie aarde wat onder die vloek van sonde is. Hy sê maar ek wil graag ook by julle wees, die kerk in die hoofstad Filippense. Ek wil by julle wees want wanneer ek by julle is, dan kan ek julle help om te groei in volwassenheid. Ek kan help om by te dra tot julle geloof en julle vreugde en vrede in Jesus Christus. Ek is geskeur tussen die twee. Ek weet nie wat om te doen nie en dan sê hy maar ek is oortuig dat God my hier gaan hou en dit gaan vrugtevolle arbeid vir julle en vir my beteken. En ja, die huidige hemel is 'n wonderlike plek. Selfs Jesus het gesê vir die wat saam met hom aan die kruis gesterf het en toe Jesus vir hom sê, "Vandag sal jy saam met my in die paradys wees." Ja, en net daai woord paradys ook. Dit is 'n wonderlike plek, maar ons moet weet, dit is net 'n tydelike plek. Dit is nie die finale stop nie. Dit is net 'n oorgang, is net 'n pitstop, is net 'n stayover. Is amper soos, kom ons veronderstel, ek het 'n huis in Langebaan, maar ek het ook 'n huis in Kaapstad. En my huis in Kaapstad is soos 'n tydelike huis waar ek nou en dan bly, maar my huis in Langebaan is die eintlike plek. En nou bevind ek my in Johannesburg en ek is op die lughawe en sê maar byvoorbeeld, ek loop 'n vriend raak en ek weet, ek is op pad Kaapstad toe en ek gaan vir 3 maande in my huis daar bly, maar eintlik is ek op pad Langebaan toe. Ek gaan net 'n stopover hê, 'n pitstop hê in Kaapstad, maar my eintlike huis is in Langebaan. En my vriend op Johannesburg lughawe vra, "Waartoe gaan jy?" En ek sê, "Ek gaan huis toe." Ek gaan huis toe. Waar is dit? Langebaan. Maar eintlik weet ek gaan eers in Kaapstad stop. So ek sê vir hom waar my uiteindelike bestemming is. So ja, Kaapstad gaan net 'n stopover wees. En net soos die wanneer ons praat van die hemel, die huidige hemel is net soos 'n stopover. Dis nie die plek waar ons uiteindelik gaan wees, waar ons uiteindelik gaan bly nie, want ek en jy as Christus navolgers is bestem vir 'n lewe, 'n opgestane liggaam. En wat gaan bly op 'n, kan ons sê, 'n opgestane aarde. Nie net gaan ons opgestane liggame kry, 'n nuwe verheerlikte liggaam nie, maar daar gaan as te ware 'n opgestane aarde, 'n verheerlikte aarde wees. God gaan nuwe hemele en 'n nuwe aarde maak. Die aarde gaan herstel word. Ons lees ook in Romeine, ook die aarde, die ganse skepping roep uit met versigtinge dat hy nuut gemaak sal word, nuut herskep sal word. So wanneer Christus navolgers sterf, dan gaan ons nie na 'n hemel waar ons vir ewig saam met Jesus gaan bly nie. Ons gaan na 'n tydelike plek toe. Is 'n tydelike plek en ja, ons kan dit ook hemel noem. En hierdie tydelike hemel wanneer Christus navolgers sterf. Hoe lyk hierdie plek? Wat is daar? Kan ek net die volgende uitlig? Dit is 'n plek waar Christus navolgers in die teenwoordigheid van Jesus Christus is en daar is baie vreugde. Maar dis ook 'n plek waar ons wag. Waarvoor wag ons? Ons wag saam met Christus vir die wederkoms van Christus. So die huidige hemel is nie 'n finale plek nie, maar is ook 'n plek van wag in die teenwoordigheid en vreugde van Jesus. Wag ons ook vir die wederkoms van Jesus. Ons wag ook op ons nuwe verheerlikte liggame, die opstanding, ons nuwe liggame. Ons wag ook vir die finale oordeel. Ons wag ook op die nuwe skepping, die herskepping van die hemele en 'n nuwe aarde. So as Christus navolgers moet ons nie sig verloor van ons ware bestemming nie. Moenie sig verloor van ons ware eindbestemming nie. Ons opgestane verheerlikte liggame wat gaan wees in die teenwoordigheid van Jesus saam met ander Christus navolgers en permanent leef op 'n nuwe aarde. Die Bybel leer vir ons daar gaan 'n nuwe hemele en 'n nuwe aarde wees. Totaal en al hernie. Oorgemaak, herskep.
en daar gaan ons leef saam met God vir ewig. En ons noem dit die ewige hemel of die nuwe aarde. Daar gaan 'n soort van 'n vereniging, kan ons amper sê, 'n vereniging van die hemel en aarde wees. Hemel gaan eintlik nou op aarde wees. Dit gaan herskei word na aarde, net soos ons gelees het in Openbaring 21. En so dis belangrik net vandag, dink ek net vir jou om te besef en te verstaan en te bid en hieroor na te dink, dat ons moet 'n onderskeid maak tussen die huidige tydelike hemel en die ewige hemel. En ons kan die woord hemel gebruik vir beide, maar dis dalk miskien 'n beter term om te praat van die huidige teenswoordige hemel en die ewige hemel. En laat ons 'n onderskeid maak. Die huidige hemel wat net tydelik is en die ewige hemel, die nuwe aarde. En dit is ons ware eindbestemming. Dit is die plek waar ons gaan wees saam met Jesus Christus en saam met ander gelowiges. En dan wil ek ons aanmoedig net vandag, dat ons nie sal vergeet nie, want ons vergeet maklik omdat die lewe gebeur. En in die laaste paar weke het die lewe gebeur en het ons weer vergeet en raak ons so vasgevang in die dinge van hierdie aarde, die gemak, die bekommernis, die goeie dinge, die slegte dinge. En ons raak vasgeval en ons dink dat eintlik is hierdie ons permanente plek, of eintlik wil ons net wegkom hier en hemel toe gaan, maar daar is net 'n tydelike hemel. Dis nie ultimately wat die Bybel ons leer wat ons finale bestemming gaan wees nie. So ek wil ons herinner aan wat Paulus sê in Kolossense 3. Kolossense sê 3 sê Paulus, nee, bedink die dinge wat daarbo is. Rig julle gedagtes in julle harte op die dinge wat daarbo is, waar Jesus Christus is. En ja, wanneer ons dit doen, dan besef ons ook die realiteit en wat die Bybel vir ons leer van die huidige tydelike hemel, maar ons besef dis nie ons uiteindelike bestemming nie. En wanneer ons denke en ons harte rig op die dinge wat daarbo is, waar Christus is, dan weet ons ook daar is 'n afwagting van 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Wanneer Paulus hierdie woorde skryf in Kolossense 3, en ek wil jou aanmoedig om die eerste paar verse te gaan lees in Kolossense 3, dan herinner hy vir my en jou dat ons ware burgerskap is nie op hierdie aarde nie. Ons ware burgerskap is in die nuwe hemel, die nuwe aarde wat God gaan skep. Dit daar lê ons ware burgerskap. En ons moet versigtig net wees om nie hierdie lewe op hierdie aarde ons permanente woning te probeer maak nie. Ons moenie hier so gewortel en geanker wees en alles so instort in hierdie lewe asof dit net hier is waar ons gaan leef nie. Ja, kom ons leef in daai tension en in daai spanning dat ons leef hier en nou, maar ons weet hierdie is nie alles nie. Kom ons fokus ook op die nuwe aarde wat gaan kom. Laat dit ons denke, ons gedagtes ook rig, ook ons besluitneming. En so ons ware burgerskap, ons ware tuiste is op die nuwe aarde. En daai woord huis, tuiste, is 'n woord wat so baie omvat. Dis 'n woord wat praat van aanvaarding, is 'n woord wat praat van sekuriteit, is 'n woord wat praat van diepe verhouding met mekaar, is 'n woord wat praat van great memories. Tuiste, huis, is 'n woord wat praat van dis waar my skat is. Dis waar ek hoor. Dis waar ek veilig is. Dis waar ek in verhouding is met geliefdes. En nou moet ons weet dat as die ewige hemel, as die nuwe aarde ons regte ware huis is, ons ware tuiste is, dan gaan ons gedagtes en ons harte daarop rig, want dis waar my skat is, my ware skat. My ware tuiste op 'n nuwe aarde. Dis waar my ware skat lê. En dis waar my gedagtes en my hart ook gerig moet wees. Miskien antwoord dit die vraag hoekom mense vandag nie meer regtig waar omgee nie. Selfs Christene nie meer regtig waar omgee en Christene dalk vandag nie regtig maar waar se harte en gedagtes ingerig is en gestel is op Jesus Christus en dit wat gaan kom in die nuwe dinge nie, soos wat dit miskien was 500 of 1000 jaar terug nie. Miskien omdat ons hierdie tydelike aarde ons uiteindelike tuiste probeer maak of dalk selfs gemaak het.
Miskien het Christus navolgers so burgers geraak van hierdie tydelike aarde waar ons nou lewe en dat selfs ons hoop styg en val oor die dinge op hierdie aarde. Ons besef dit nou in hierdie tyd van die pandemie. Hoeveel Christus navolgers leef in hierdie tyd van hierdie pandemie nou in die 21ste eeu en hulle hoop styg of hulle hoop val op grond van dit wat rondom ons gebeur, op grond van dit wat ons het of nie het nie op hierdie aarde. En wanneer ons hoop styg en ons hoop val op grond van dinge en situasies en omstandighede op hierdie aarde, dan is dit dalk 'n rooi lig wat flikker dat, wow, ons het onsself so ingeburger in hierdie tydelike aarde. Ons is dalk meer burgers van hierdie aarde, maar ons moet besef nie, ons is net ambassadeurs, ons gaan net tydelik hier deur. Ons ware burgerskap lê geanker en gesetel in 'n nuwe aarde, 'n hernieuwde aarde en hemele, saam met Jesus Christus. En soos Openbaring 22 sê ook later, en waar ons hom van aangesig tot aangesig sal sien. So kom ons wees gefokus eerder op ons toekomstige lewe, ons burgerskap, ons ware burgerskap, op 'n nuwe aarde. Gaan lees weer deur Openbaring 21, die eerste 5 verse net, en laat Heilige Gees toe om hierdie dinge in jou hart te kom sit. So mag God vir my en jou genade gee, dat ons ten volle in die hier en die nou sal leef. Ja, moenie hoor wat ek nie sê nie. Ons wil nie so gefokus wees op die nuwe aarde, dat ons net eenvoudig niks doen in die hier en die nou nie. Nee, mag God ons genade gee om ten volle te leef in die hier en in die nou, maar met ons gedagte en ons harte gerig op die nuwe ewige hemel, die nuwe aarde. So mede Jesus volgelinge, ek wil die volgende in Engels sê, let us learn to live our todays. Let us learn to live our short todays. Hierdie dag van vandag, our today, is baie kort. Let us learn to live our short todays in the light of the long tomorrow. En daai môre gaan wees op die nuwe aarde, en is 'n lang môre. Dis 'n môre waar die son nie gaan sak nie. Dis 'n môre wat gaan aangaan vir ewig en ewig en ewig. Mede Jesus volgelinge, kom ons leer om die kort vandag te leef in die lig van die lang môre. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir u geskrewe woord. Heilige Gees, ek bid dat u ons sal lei en sal help en sal rig en onderskeiding sal bring en God se geskrewe woord sal oopmaak sodat ons ook sal verstaan wat u vir ons kom leer oor die nuwe hemele en die nuwe aarde. Dat ons ook ons gedagtes sal inrig en ons harte sal inrig, dat ons sal weet dis waar ons ware skat lê. Maar help ons Heilige Gees om ten volle te leef in die hier en in die nou. Tot eer en verheerliking van Jesus Christus en tot die goed van ons medemens. Ons bid dit in die naam van Jesus alleen. Amen. Vriende, 'n baie geseënde week vir jou. Praise unending, be all.
So let my deeds outrun my words.